Goeiedag, ons is een gedeelte 50 of parasha 50 kitavu, wat betekent wanneer jij inkom. Ons het gezien die weekse gedeelte of parasha begin met Moses wat al die mense by mekaar geroep het en vir hulle gesê dat hulle sekere seëninge en vloeke moet uitspreek by berg Ebal en berg Gerazim. Ons het gezien daar is hierdie 12 geheime sondes wat niet gedoen moet word nie, wat vloeke sou veroorsaak. Ja, maar vader sê, as jy nie die bepalings van sy verbond nakom nie, is daar slechte dinge wat gaan gebeur. Daar is een hele lang gedeelte van een paar dozijn verse wat al die slechte dinge bevat. Slavernij, ballingskap en al sulke dinge. Maar omtrent 2/3 af, soos al die slechte dinge uiteengesit word en genoem word in Deuteronomium 28, neem die Torah ons een ander richting. Net een kort sinnetjie wat uit die blauw te kom, wat vir ons sê, weet jy hoekom al hierdie dinge met jou gebeur? Hoor gaga wat staan in Deuteronomium 28 vers 47, omdat jy Jodhaiwawe jou God nie met vreugde en vrolijkheid van hart, weens die oorvloed van alles, gedien het nie. Dis hoekom hierdie vloeke en negatieve dinge oor jou gekom het. Kan ek het herhaal? Omdat jy Jodhaiwawe, omdat jy Abba, nie met vreugde en met vrolijkheid van hart, weens die oorvloed van alles gedien het nie. Dis hoekom hierdie vloeke en negatieve dinge oor jou gekom het. So dink daaroor, is dit oor ongehoorsaamheid? En omdat jy nie Abba Vader met vreugde en vrolijkheid van hart, weens die oorvloed van alles gedien het, dat al die vloeke dalk oor jou gekom het nie? Maar kom die vloeke nie oor jou, juis oor die 12 geheime sondes wat jy gedoen het nie? Dit blyk dat die woord aanvaar dat ek en jy weet hoekom hierdie verskriklike dinge, die vloeke oor jou kom, sou kom. En dit is omdat jy versuim om Abba Vader met vreugde te dien, om Abba Vader se teenwoordigheid te dra. Jy sien Abba Vader sê in Psalm 37 vers 4, verlustig jou in Jodhaiwawe, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Onthou, Moses sê vir die kinders van Israel in die weekse parasha of gedeelte, as hulle die beloofde land ingaan, moet hulle na die top van die berg Ebal en Gerazim gaan om seëninge en vloeke daai te spreek. Hoor gaga, Moses sê in Deuteronomium 27 vers 4 tot 7, as julle dan deur die Jordaan trek, moet julle hierdie klippe, waaromtrent ek julle vandag beveel gee, op die berg Ebal oprig en jy moet het met kalk bestryk. En jy moet daar vir Jodhaiwawe jou God 'n altaar bou, 'n altaar van klippe. Jy mag geen yster daaroor swaai nie. Van ongekapte klippe moet jy die altaar van Jodhaiwawe jou God bou en jy moet daarop brandoffers bring aan Jodhaiwawe jou God. Ook moet jy dankoffers slag en daar eet en vrolik wees voor die aangesig van Jodhaiwawe jou God. Met ander woorde, Moses sê, hulle moet voor Abba Vader vrolik en bly wees terwyl hulle dit doen. Maar dink daaroor, wat het vrolikheid enigsins met die hele instruksie te doen om hierdie seëninge en vloeke te gaan uitspreek? Onthou ook in die eerste gedeelte van die weekse parasha, moes hulle eerste vrugte in een mandjie na Abba Vader toe bring, en as hulle eerste vrugte gebring het, moes hulle hierdie verklaring mos gemaak het met vreugde. Let wel, alles in die weekse gedeelte of parasha word gedoen met hierdie vreugde in jou hart. So sonder twyfel, een ding wat al die verskillende temas van die week by mekaar bring, soos klomp legkaarte om vir ons 'n prentjie te skets, is die manier hoe ek en jy alles doen, met soveel vreugde. Maar dink daaroor, hoe kan vreugde al hierdie verskillende idees saamvat in die weekse gedeelte of parasha? Omdat jy kry in die weekse gedeelte die kinders van Abba Vader wat hulle mandjie met hulle eerste vrugte bring. Dan die kinders van Israel ook hulle tiende vir die priesters gebring, as ook die tiende vir jouself om die feeste van Abba Vader te vier, en jouself voor Abba Vader te verlustig. Abba Vader is baie ernstig oor sy feeste, nie jou feeste waar jy net kan doen wat jy wil nie, sy feeste, waar ons self verheug voor hom. Dan ook die gedeelte van die tiende wat vir die minder bevoorregtes gaan, ja die tiende wat vir die minder bevoorregtes gaan, dan kry ons ook die kinders van Israel, wat hierdie 12 vloeke uitgespreek het,
oor die wat geheimsinnig is en nie Abba Vader gehoorsaam nie. Jo, is dit nie precies ook die prentjie vandag wat Abba Vader vir ons teken oor om gelukkig te wees nie? Abba Vader is een God wat nie verander nie. So hoekom werklike vrolijkheid en om gelukkig te wees? Die gedeelte van die week begin met die kinders van Israel, wat die eerste vrugte van Abba Vader moet bring. Met ander woorde, dit het goed gegaan op die landbougrond, die beloofde grond wat Abba Vader voorsien het. Die saad het gegroei wat Abba Vader vervaardig het en die reens wat Abba Vader voorsien het. Die kinders van Israel het vrugte en daarom bring hulle die eerste regmatige gedeelte van Abba Vader, die groter verbondsvernoot. Maar dink daaroor. Geluk of vrolijkheid is nie net hier die vrugte nie, nee. Nee, dis mos baie, baie meer. Dink daaroor. Die kinders van Israel het vir 430 jaar geblei in slavernij en bakstene gemaak soos slawe. Hulle het vir 40 jaar deur die woestijn geswerf, omdat hulle Abba Vader nie gehoorsaam en vertrou het nie. Nou plant hulle op die grond wat Abba nog altyd beloof het. Daar was baie, baie elende en sweet voordat die noodlot die kinders van Israel vrolik dat glimlag het. So dink daaroor, toe Moses hierdie alles gesê het, moes die kinders wat toe nog nie in die beloofde land was nie, gedink het Moses rarig, ons sal met vreugde, met soveel blydskap doen, wat ook al Abba Vader beveel, ons sal het doen, want onthou hulle staan in die woestijn, hulle staan voor die Jordaan, en Moses sê hier en hy sê vir hulle wat julle moet doen, en hulle soos in, ja, natuurlik, hulle moes gedink het rarig, grond hee, wat een voorreg, saadplant, water uit die lucht kry en waarlik vrugte lewer, ja, enige iets vir ons groter verbondsvernoot en wat ook al Abba Vader sê, dit sal ons doen. Onthou vir amper 40 jaar is hulle in die woestijn en het hulle nie hulle eie grond gehad om te plant nie. So nog een ding wat die kinders van Israel nou voor hulle die beloofde land ingaan vir hulle self kon afvra is, wat onderskei ons van al die generaties voor ons wat in Egypte en in die woestijn gesterf het? Ja, die kinders van Israel gaan hulle deel die moontlike in die beloofde land moet doen, maar hulle het nog nie die grond nie. Hulle het nie die saad wat geplant moet word nie en reën want dit is nie woestijn. Van wie kom dit alles? Is dit nie hoekom die woord sê in Psalm 24 vers 1, die aarde behoort aan Jotai-Wawai en die volheid daarvan, die hele wereld en die wat daar woon nie? Alles behoort aan Abba Vader. So ja, die kinders van Israel gaan moet hard gewerk, hulle gaan moet hard werk, die moontlike moet doen, maar hulle kan toch nie krediet kry vir die tydige reën nie. So hulle sal seker nooit by die plekkie kom waar hulle dink, alles behoort ons nie? Nee. Dis meer van hoekom ons verdien hierdie nie, Abba, dit is net u genade. Kan jy verstaan waarom die kinders van Israel so gelukkig, vrolik en bly was in hierdie gedeelte? Abba Vader is 'n goeie Vader en los ons altyd egter met 'n keuse. Abba Vader is 'n God van liefde en hy hou altyd by sy beloftes. Maar nou is dit die kinders van Israel wat gaan moet nederig bly, vol integriteit en naby aan Abba Vader in verbond en dit is 'n keuse. Tabernakels kind van Abba, net so, kyk bietjie om jou vandag voor jy verder kla oor alles. Kyk om jou, wie het jou geleer wat jy besig is om te doen? Wie het jou gegee dit wat jy, wie het jou die vermoes gegee? Wie het jou die asem gegee? Is alles wat jy nie het van Abba Vader af nie? Wel, net die asem wat ek en jy vanselfsprekend aanvaar, wat ons vanoggend kan inasem, is genade van Abba Vader. So, hier is die vraag waar vandaan kom ware geluk? Want hoor gou weer wat leer Abba Vader se woord ons in die weekse gedeelte of parasha. Eers moet die kinders van Israel Abba Vader gehoorsaam en hulle eerste vrugte vir hulle groter verbondsvernoot bring uit dankbaarheid. En dan ook sê,
Deuteronomium 26 vers 5 tot 10. My vader was een swerwende Arameer en het naar die Egypte afgetrek en daar als vreemdeling vertoef met min mense, maar hy het daar een groot, machtige en talrijke nasie geword. Maar die Egyptenaars het ons mishandel en ons verdruk en een harde diens op ons gelee. Toe het ons Jotewawe die God van ons vaders aangeroep en Jotewawe het ons stem gehoor en ons ellende en ons moeite en ons verdrukking aangezien en Jotewawe het ons uit Egypteland uitgeleid dier een sterkende hand, rechterhand en een uitgestrekte arm en dier groot, strikwekkende dade en dier tekens en wonders en hy het ons na hierdie plek gebring en ons hierdie land gegee, een land wat oorloop van melk en honing. Hier het ek dan nou die eersteling gebring van die vruchte van die land wat Jotewawe my gegeet. So die kinders van Israel moes toch by hulle self gedink het, joh, die 40 jaar reis deur die woestijn en hier staan ons, ons is deur 40 jaar deur die woestijn en hier staan ons voor die belofte land, wat een bevoorregte posiesie. Jy sien, as die kinders van Israel, as ook ek en jy vandag nie kan sien, dat alles, alles genade en een geskenk van Abba Vader is nie, dan moet ek herhaal wat in Spreuke 16 vers 18 staan, hoogmoed kom tot voor die val, hoogmoed kom voor die val. Dit ook om Moses vir die kinders van Israel sê, na hulle eerste vrugte gebring het, in Deuteronomium 26 vers 11, en jy moet vrolijk wees oor al die goeie dinge, wat Jotewawe jou God jou en jou huis gegee het. Ah, maar dan was daar mos nog een ding, wat die kinders van Israel moes doen. Hulle moet 'n tiende gee vir die priesters. 'N tiende vir hulle self hou, vir Abba Vader se feeste wat hulle moet onderhou, en 'n tiende vir die armes, en as hulle dit doen, sal hulle geluk volkome wees. Jy sien, as ek en jy rarig die voorreg herken, wat Abba Vader my en jou gee, om sy verbondsvernoot te wees, om hom net te shema, hier listen nou by, om hom lief te hê, deur hom alles, om hom alleen te aanbid, en om aan hom te gee, die deel wat aan hom behoort, want eintlik alles wat ek en jy het, kom alles van hom af. Jy bewys jou eer en jou dank deur jou tiendes te gee aan die aangesteldes van Abba Vader, deur jou self te gee in dankbaarheid en gehoorsaamheid met Abba Vader se feeste, 3 maal per jaar, deur die 3 feestseisoene jou self voor hom te verheug. Ah, tabernakels, kind van Abba, besef jy hoe belangrik is Abba Vader se bestemde tye. Besef jy hoe belangrik is Abba se bestemde tye, sy afsprake wat hy met ons het. Dan ook jou tiende te gee aan die minder bevoorregtes om sodoende Abba Vader te eer vir die geluk en vreugde wat Abba Vader vir my en jou gegee het. Maar het begin by jou tiende vir die leviete die wat die woord verkondig. Dan gaan dit verder, na dit het jy tiende wat gaan vir die feeste wat jy moet een kant hou vir Abba, en dan gaan dit vir die tiendes wat jy moet gee vir die armes. Met ander woorde, dink daaroor. Tiendes gaan oor deel en dankbaarheid. Dis die vrolijkheid. Tabernakels, kind van Abba, hoekom nie Abba Vader eer en dank en deel nie? So laastens, in die weekse gedeelte van Parasha, wat sou iemand daartoe aanspoor om die 12 geheime sondes dan te pleeg? Wat sou iemand aanspoor om die sondes dan te pleeg? Hoe precies gaan slaap jy s'nachts gelukkig en vreugdevol as jy die man is wat rondsluip? Die eiendomsmerker in die geheim tussen jou en jou buurman verskuif. As jy die man is wat slegte raad gee en as jy die man is wat sorg net vir jouself ten koste van ander, en dit alles in die geheim? So wat leer Abba ons in hierdie week se gedeelte? As ek vir een of ander rede glo, dat ek is geregtig op dit waarvoor ek gewerk het, en wat aan my behoort, of almal skuld my, en ek gaan doen wat ook al ek kan, en rondsluip en sorg dat ek kry wat my toekom, so ek sal die persoon wees wat in die geheim of duisternis wandel en dit bring vloeke, selfdoenende pyn. Dink gou daaroor.
Hoe beland ek op die plek van geheimsinnigheid en so selfgesentreerd? Dit kom neer op die keuse wat ek en jy maak, wat Abba Vader vir ons gegee het. Dit begin alles by gee ek Abba Vader, my groter verbondsvernoot, sy regmatige gedeelte. Tabernakels kind van Abba, Abba gee ons die keuse om ware geluk in hom te vind en daarom sê hy, verlustig jou in my en ek sal jou alles gee. Jy sien, as jy nie vir Abba Vader sy eerste vrugte gee, hy dankbaarheid met soveel vreugde nie, wat gebeur dan? Dan is jou enigste uitweg uit die skuld van jou onverdiende of wonderlike omstandighede om vir jouself te lieg en jouself te oortuig dat jy wel verdien en dat alles aan jou behoort waarvoor jy so hard gewerk het. So ek draak dan begin gewoond raak daaraan om te dink dat ek goed verdien wat ek nie regtig doen nie, begin jy in die geheim die duisternis te beweeg want jy glo die vader van die leen. Dan besef jy nie eers meer wat is joune en wat is anders in nie en jy verloor die realiteit dat jy net 'n rentmeester is van alles wat Abba Vader, wat aan Abba Vader behoort. En dis hier waar jy die 12 dinge begin doen wat vloeke oor jou lewe bring. Elkeen van ons, net soos die kinders van Israel, het 'n keuse. 'n Keuse tussen lewe en dood. Dan onthou, terwyl Moses al die vloeke noem, wat oor jou sal kom, omdat jy verkeerde keuse gemaak het, sê hy in Deuteronomium 28 vers 47, omdat jy Jodhijwawe jou God nie met vreugde en vrolijkheid van hart weens die oorvloed van alles gedien het nie, is dit hoekom die vloeke oor jou gekom het. Ek wil jou vandag vraag, hoekom nie die wees wat jou verlustig, jou Jodhijwawe het nie. Hoekom nie die een wees wat al jou vreugde in hom vind nie? Jy gaan nie jou geluk kry in 'n ander werk nie. Jy gaan nie jou geluk kry in 'n ander man nie. Jy gaan nie jou geluk kry in kinders nie. Dit begin by doen presies wat hy sê. Doen die moontlike en hy sal die beloftes nakom en jou beloofde land, die droom wat hy nog altyd vir jou het gee en jou seën, want hy is a good vader. Daarom hou moed en volhard om onverdiende geluk en gunst te erken in jou lewe en wees vrygewig van gees, om Abba Vader daarvoor te dank en om jou oorvloed te deel met diegene soos Abba Vader ons ook riglyne gee om te deel. Kom ons doen dit. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir die woord. Abba, die woord is soos heuning in my mond. Abba, U is die skepper van my hart en ek wil U eer. Ek wil U loof en U prys. Abba, ek wil myself totaal al verlustig in U, Jodhijwawe, my God. Kom leer my meer en meer van U waarheid, net U waarheid. Vader, vergewe my my eie wee, vergewe my my hoogmoed en my sondes en dit wat ek vat, daar waar ek U beroof, vergewe my asseblief, Abba. Dit wat ek van U steel, vergewe my. Kom was my met die waterbad van U woord en kom leef in my. Vader, dankie. Dankie vir elke asemteug. Dankie dat ek weet, alles kom van U af, my groter verbondsvernoot. Vader, dankie vir alles. Dankie, Papa God, dat ek so bevoorreg is. Jy is a good Vader en ek is so lief vir U. Ek bid dit alles in Yeshua Messias se naam, die Seun van Jodhijwawe. Amen. Shalom.